Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is nou by les 4, om te staan vir die waarheid. Ons geheeteks is in Johannes 3 vers 14 tot 15. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir nog 'n les wat ons in U naam kan doen. Ek vra dat U hierdie woorde wat ons gaan leer op ons harte sal skryf en ons sal vul met U Gees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Maandag die 22ste April. Lig oorwin die duisternis. Kom ons lees Judas 1 vers 3 en 4. Geliefdes, terwyl ek alle ywer aanwend om aan julle oor ons gemeenskaplike saligheid te skrywe, het ek die noodsaaklikheid gevoel om julle deur my skrywe te vermaan om kragtig te stry vir die geloof wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. Want sekere mense het ingeslyp wat lank tevore al opgeskryf is vir hierdie oordeel. Goddelose mense wat die genade van onze God verander in ongebondenheid en die enigste Heerser, God, en ons Here Jesus Christus verloon. Die boek Judas, wat geskryf is voor 65 na Christus, aan getroue Christene, wat deur God die Vader geheilig is en in Jesus Christus bewaar is, soos Judas 1 vers 1. Hierdie getroue gelowiges is aangespoor om kragtig te stry vir die geloof wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. Want sekere mense het ingeslyp wat die genade van onze God verander in ongebondenheid, soos ons nou gelees het in Judas 1 vers 3 en 4. Hierdie vermaning het nog meer betekenis gehad vir gelowiges in die middeleeue nadat heidense praktyke in die kerk ingevloei het en menslike tradisies die woord van God in gedrang gebring het. Vir baie eeue het mense soos die Waldense as kampioene vir die waarhede van die skrif gestaan. Hulle het geglo dat Christus hulle enigste bemiddelaar was en die Bybel hulle enigste bron van gesag. Ellen G. White skryf in die Groot Stryd op bladsy 61 die volgende: In elke eeuw was daar getuies vir God, manne wat in Christus geglo het as die enigste middelaar tussen God en die mens, wat die Bybel beskou het as die enigste maatstaf van die lewe en wat die ware Sabbat geheilig het. Openbaring 2 vers 10 lees: Vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word, en julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee. Hierdie woorde is geskryf aan die kerk in Smyrna. Een van die stad se beskermgodinne was Dionysus, die god van feesvieringe en vrugbaarheid. Wanneer die priesters van Dionysus gesterf het, is 'n kroon op hulle hoofde geplaas in hul begrafnisstoet. Johannes kontrasteer hierdie aardse kroon wat met die dood op die hoof geplaas word met die kroon van die lewe wat op die hoofde van diegene wat oorwin oor die magte van die bose geplaas word. Die kroon van die lewe word toegeken aan diegene wat beproewinge, moeilikhede, lydings en selfs die dood selfs vir Christus se ontwil verdraai het. Die kroon van die lewe inspireer hierdie getroue gelowiges om selfs die dood vir Christus se ontwil te verdra. Die kroon van die lewe motiveer altyd gelowiges in uitdagende omstandighede. Dit het die Waldense deur pyn en vervolging geïnspireer. Hulle het geweet dat hulle eendag Jesus sal sien en vir ewig met hom sal lewe. Die kroon van die lewe spreek ook tot ons. Ons mag dalk nou deur beproewings gaan, maar 'n kroon van die lewe wag vir ons as ons oë op Jesus hou.
Wat bemoedig jou in jou moeilike tye? Wat maak jou bang? Op watter Bybelse beloftes kan jy aanspraak maak gedurende sulke beproewende tye? Kom ons bid saam. Dankie, Hemelse Vader, vir u beloftes wat in u woord is. Dankie vir verlossingssekerheid, dat u ons verlos het uit sonde. Dankie, Here, dat ons vorentoe kan beweeg en nie hoef terug te kyk nie. Dankie dat u ons elke dag reinig. Ek vra, Here, dat u ons sal vergewe van al ons sondes, sodat ons weer gereinig kan word. Ek bid dat u ons skoon sal was, sodat ons vorentoe kan beweeg in geregtigheid. Ek bid ook dat u ons sal vul met u Gees, sodat ons u werk kan doen op aarde, en dat ons getuies kan wees vir u, selfs tot die dood toe, dat daar niks is wat in ons pad kan staan nie. Geen vervolging sal ons kan oorval nie, want u is met ons. Dankie, Here, vir alles wat u vir ons doen. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.